geld het. En wat ek wil sê is, as middel Februarie, die manne begin nog eerste, en die kwaliteit van rugby wat vandag hier, vir hierdie, ek spot soms, ek sê, is 8000 mense, opgelever word, is fenomenaal. So, Bertram vraag om, baie dankie, vir hier wees, baie dankie vir die seëning op hierdie toernooi, want dit maak 'n groot verskil aan die einde van die dag, in wat een mens doen. Nee, weer eens, is my absolute plezier om hier te wees. Nissenholdings doen baie goeie werk in die gemeenskap. Ek het julle maar so 'n maand terug die eerste keer met julle gepraat en ek hoor dat die beweging is gebore uit die kerkheid. So dit sal net meer seëninge vir julle bring, so baie sterkte met julle werk ook vorentoe. En ook sterkte met die campaign wat voorlê en ons weet die Here se wil, hy sal hom uitwerk. Baie dankie, ek besef hoeveel werk in die dag soos hierdie gaan, ons die top 8 toernooi of die super 8 toernooi daarop sal dan na die paasfeest toernooi, so baie dankie vir die werk wat jy in die gemeenskap sit en ook baie dankie vir die boodskap. Baie dankie en dan van nissenholdings af en natuurlijk hier achter my en uit Sports TV van Bertram vraag om en Coach Ei, ons is uit. Baie dankie. Toe sê die manne, ek hoor daar, hulle wil ook hoor wat ons praat. Ja, die veld is vol, Botla vijen nou op die aanval, bal wat lekker dier die handen gaan, so en go daar, hy stap een man aan, September wat hem plat trek daar. En is die sonnetjie wat bij... Hier uitkom, hier kom die man, is net so gevaarlik, Donwin. Man wat nog steeds leeg voor ons. Lyk of het ernstig is afgeneem daar. Dat is Reinses wat nou skoonmaak. Verseker gaat hulle die bal nou uitgee. Hier kom het nou, is nie Hoskut. Hoskut wat hulle aanvat, hy gee hem buiten toe. Hy is weg, hy gaat omdraak. Hoskut, dat lyk vir my soos. Hy kan sy saam skut. Hoskut wat deerdring daar en hy gaan onder die pale. Dat lyk vir my soos, jy noem het, dis Joshua Davids. Jammer, Joshua Davids. Davids wat hom gedruk, maar dit is Wolfskut wat hom gemaakt het. Hy gaat in en hy vat die gat aan. Hy sien as pasie en hy kan nie vir ons pasie genie. Van hy is soos een menora blijd. Wolfskut is dier. Sy wedstrijd is klaar. Nog 2 punte bijgevoeg. Om oor die wit lijn te gaan en 5 punte aan te teken. En soos ons praat is het die... Wat in, kom op! Bijna. Wat is hy, wees alleen gewees. Vinnig gevat, vinnig aardloop daar, dat is Botla vijen nou met die bal in land, hy gaat hem druk, hy druk om, 5 punte voor Botla vijen. Nou laat los. 18. Jo, pas op. 2 punte bijgevoeg daar, 7 punte, 10 of 14, alles kan gebeur nog in hierdie wedstrijd. Botrivier is precies half pak. Sit. Zo nou met bal wat ingezet word daar, dier Karelsen. Sterk skrum daar dier Botrivier! Sterk skrum dier Botrivier! Ja, goeiemiddag allemaal aan ons kijkers af die huis. Ek hoop julle is nog lekker ingeskakel. Reins is nog steeds van die bal. Fortuin nou achter die oon. Hy gee hem uit daar. Hier kom het nou. Die man het gevaarlijke voete. Nog steeds bal. Oh! John wil definitief punten as hy die bal krijg daar. Definitief. Ek dacht die bal is aan, maar die manne langsom is af. Om deel te wees van hierdie visie. Dit is een visie wat ek denk, wat sal groei en uitgroei en uitgroei en sukses kan wees. Ek denk, ons allemaal praat van die Saldanha tournament. Maar as ons om ons kyk vandag, die hordes mense wat hier is, is dit 'n duidelike bewys dat die Overberg kan, Theaterskloof kan, ons kan, ons moet net hande vat. Aangeleentheid, ek het nou, as ek 5:00 hier ingestap gekom het, ja, dis van die tyd wat ek hier is, ek is aangenaam verras, as jy op die veld opdraf, so ek dink ons moet die individualiteit, ons moet erkenning gee daarvoor, maar aan die ander kant, as jy professioneel kyk na een slot, hy moet spring, is sy primaire job om te spring in die lijn staan. Finaal, Safis, Hoosten,
Watter kant toe dink jy, watter kant toe gaan hy? Ok, om te begin, dis twee formidabele spanne. Laaste paar minute oor, Botrivier wat aanval. Roma beweging. Aangedryf daar, sterk aangedryf. Dis Botla wat omdruk. Hulle druk om 5 punte bygevoeg, man. Soos 'n sopryd rollie. Botla wat omstoot. Vol gepak. Oeh, ek was hier by nie. Ek was hier by nie. 3 punte verskil. Weereens, weer een naalbuiter. Kleely, wys Botrivier. 1 punt verskil. Kleely, wys Botrivier. Die manne in die liga, die kan nie as Botrivier achterloop. Dink is alrightie.